Ek sê jou, jy is 'n flodderkous. En laat ek jou nog 'n ding vertel. Jy dink jy kierang almal met jou flankering en jou stywe flerrie gewade, maar geen skranderman van inbors sal val vir jou kierankies. En jy kry die horriepiep vir elke bakatel. Geen wonder daai stommerik van 'n buurman van jou sal nie eers met sy fokswand aan jou raak nie. Wel, Jorrie kom toevallig vandag hiernatoe om my stofsuier te diens wat verstop is met jou spookhare. My spookhare? Ja, al die donsies wat jou boskaas regop hou op jou kop. Dis! Oh! Dis jouself. Paf! Eina, dis! Man, Oh, Eina, oh, dis! Genade! Ek is daar buitekant besig om my poegie te diens en toe hoor ek dit hierdie kakofonie van kussingsla en klagtes. Verskoon tog, Jorrie, ek en Misha het net 'n rallietjie gehad. Ja, maar niks wat 'n bietjie bergie parfuum en 'n ommesientjie kan regmaak nie, nee, suster. Wat van ek skink vir jou enetjie? Nee, dankie. Daar's 'n karvuil rientjie wat buitekant opsteek en ek wil nie roes op my eysterperd hê nie. Ag ja, dit is nou so jammer dat so onstuimige eende weer opsteek, nee. Hoe moranties. Wat spraak jy? Ek sê die weer is moranties. En ek gaan nou eers tittewy terwyl julle julleself bemoei met spookhare opsuig en ander donkiewerk. Ag Jorrie, as jy iets beter het om te doen, wil ek jou tog nou nie opsaal met donkiewerk nie. Nee. Nee. Om jou stofsuier te diens is alles behalwe vervelig. Fransonet, as dit nie vir jou was nie, sou ek 'n lanterfanter sonder doel gewees het. Jorrie, wil jy nie maar eerder jou poegie uit die karvuilrientjie gaan haal voordat ons begin suig nie? Ja, jy is heeltemal reg. Ek is binne om 'n seentjie weer terug, hoor. Binne om 'n seentjie. Ek het dit. Hallo?